Wanneer die seisoen hier op die plaas begin draai, dan is daar iets wat my opval. Nie noodwendig die plante wat bot nie, maar die voëls. Dis asof hulle net al hoe meer uitbundig begin roep hierdie tyd van die jaar. En ek is nogal lief daarvoor om ook vroeg in die oggend op die stoep te sit en te luister of ek die verskillende voëls aan hulle geluide kan uitken. Soos wat 'n reuk by 'n mens 'n onwillekeurige emosionele reaksie teweegbring, so is sekere voëls se roepe vir my. Dink maar aan die Bosveld visvangertjie wat hier in die somermaande begin roep, ek's hier, ek's hier. En dadelik dink ek, visvang en swem in die rivier. Wat van die pragtige gebed van die naguiltjie in die donker oggendure, wanneer hy bid en sê, Good Lord, deliver us. En dadelik staar by my hierdie heimwee, 'n onverklaarbare gevoel van vrede. Maar ons moet mooi oppas wanneer ons ook na die voëls se geluide luister, want daar is sekere voëls wat baie na aan mekaar klink. Dink byvoorbeeld aan die Piet my vrou, 'n baie herkenbare geluid. Maar tiptolle kan ook 'n geluid maak wat nogal soortgelyk klink, en so ook die bosbondrokkie se 3 blind mice. Ons is lief vir hierdie diere se geluide. Maar ons moet mooi daarna luister. Want daar's naapers. Naapers soos die mikstertbyevanger wat baie keer die alarmroepe van sekere voëls of diere namaak, juis om wanneer hulle vlug, hulle kos te steel. En so is dit ook in hierdie wêreld. Tussen al die roepe en al die geluide is God se stem. God se stem wat partykeer soos die kweevoël is om te sê oppas. Of die gevlekte luister vroeg in die oggendure wat sê word wakker. Of soos die suikerbekkie wat net wil sê wees bly. Of soos die vleiloerie of die reënvoël wat sê moenie bekommer nie. Die reën is naby. My seun is naby. In hierdie wêreld is daar egter baie nagemaakte stemme, naapers wat ons ore doof maak vir God se roepstem. Die kunsmatige stem van die foon wat jou in die oggende wakker maak. Of wat sê, gaan lees daardie boodskap. Antwoord daardie oproep. En daar's ook baie stemme van mense rondom ons. Vingervegters wat so vinnig is om kommentaar te lewer op elke sosiale plasing. En ons luister daarna. Wat van al die vals nuus wat ons so vinnig op hol jaag en wat ons so vinnig versprei? Op wie reageer ons eerste? Wie se oproep antwoord ons? Wie se wekroep laat ons opstaan? En op wie se waarskuwing let ons? Luister mooi wat sê Jesus oor sy volgelinge in Johannes 10 vers 27. My skape luister na my stem. Ek ken hulle en hulle volg my. Dink daarom in die volgende paar dae baie goed daaroor na. Wie se roepstem antwoord jy? Kom ons gaan luister nou na die gedig. Die geelbek luister groet die môre met trillings in haar amper woorde. Staan op tot 'n nuwe lewe. Luister. Half wakker wag ek, net my foon se wekker sal my oproep. My gunsteling dientjie steen des aanstoots. Die eerste oproep nog voor ek stort. Luister. Die suisie sê die sproeier spuit, die son se reënboogdruppels was met hemelse skoonheid. Luister. Die boodskappe ping, ek vergeet om te eet.
want daar is mos belangriker dinge. Luister. Die tiptolle vier luidrigtig fees, dis ontbyt in die perskeboom, eet saam en word versadig. Luister. Heeldag hoor ek eensaamheid. 'n raserige reghoekie, my slaaf, my vriend, my baas. Luister. Die katlagtervriende roep mekaar onophoudelik na elke nuwe boom. Kom saam, hier is niemand vir homself nie. Luister. Verneinige stemme word mediamesse as ek staar na die kommentaar. Luister. Die suikerbekkie troos. Al wyne is bitter, maar hulle blomme is soet. Luister. Die kwartel is nie doof nie. En die mossie is nie dood nie, maar dalk is jy albei.